Ek het gevra dat julle op die 1 Desember 'n tydjie moet maak om jou drome, dit wat jy wil verander, dit wat jy anders wil beleef die jaar, in detail neer te skryf. En dan kan ons daarvan af werk. Nou ek glo daar's baie mense wat dit nog nie gedoen het nie. Nou as jy dit nog nie gedoen het nie, gaan dink bietjie, wat is die verskoning? Nee, ek sal later, wie ek sal nog daar by kom, is nou vakansie. Nou ek wil vir jou sê, ek is nie lelik nie, maar 9 uit 10 gaan jy nie deur die jaar dissipline neem om daarby te hou nie. As jy nie eers in die vakansie vir jou daai 20 minute of 'n halfuur kon afsit, een kan sit om dit te doen nie. Hoekom sê jy nou in die jaar wanneer jy nou regtig hardloop in die besigheid dit doen? En dit is wat ek praat van verantwoordelikheid neem. Daar's twee areas waar ons moet verantwoordelikheid neem. In die fisiese. Die fisiese verander nie. Dis nog daar, ons moet ons verantwoordelikheid nakom. Maar dit gaan oor die emosionele. Wat sien ek? Wat voel ek oor my droom asof dit reeds daar is? Ek sal môre oor Jesus se voorbeeld praat.